Johan Ellison, van my kant af wil ek net sê wat 'n besondere voorreg dit is om met julle te deel in hierdie oggend. Ek bedoel dit. Dis iets baie heiligs om te ervaar in 'n tyd wat ons lewe in onsekerheid en vrees vir so baie dinge, dat klein Handré se doop vanoggend nie net vir my nie, maar vir julle, vir ons ook om onthou. Ons het nie nodig om bang te wees nie. Die Here sorg vir ons. En ons het nou die hele oggend met mekaar nou gesels oor hierdie verbondsgedagte en hierdie doop wat ons voer is 'n verbondsdoop. En net om vir julle verder te kom verseker, as daar enige twyfel was dat God sy beloftes gehou het, is dit 'n klomp jare na hierdie belofte gemaak is, toe kom Jesus. En toe praat Jesus met sy disippels en Jesus sê, maar hierdie bloed van my is die nuwe verbond. En danksy dit wat Jesus gedoen het aan die kruis, kan ons as kinders van die Here weet dat ons en ons kinders behoort aan hom. En daarom met dit in gedagte wil ek vra dat julle mooi sal luister na as ouers na die vrae wat ek vir julle sal vra. Antwoord dan vir ons harte wat ons kan hoor wat julle antwoord hierop is. En dan sal ons die doopviering saam doen. Saam met die doop gee ons vir julle 'n Bybel en doopseël en die doopkers. En die doopkers moet julle asseblief elke jaar op hierdie dag, net soos 'n verjaarsdag, aansteek by die huis. En vir klein André vertel dat hy gedoop is en wat die betekenis daarvan ook is. Met dit in gedagte, Johan Ellison, glo julle in die drie-enige God, soos in die Bybel aan ons bekend gemaak word, Vader, Seun en Heilige Gees? Glo julle dat die Bybel en die boodskap van die Bybel die ware leer van verlossing is? Bely julle dat kinders van gelowige ouers deur die genade van die Here Jesus Christus aan God behoort en daarom gedoop kan word en deel van die liggaam van Christus is? En beloof julle om hierdie kinders wat die Here deur sy genade aan julle gegee het, groot te maak tot sy eer en hulle te vertel van hom, te leer van hom, maar ook so deur julle voorbeeld as ouers, dat hy deur julle as pa en ma God se liefde vir hom sal leer ken en hom sal groot maak tot God se eer? Wat is julle antwoord hier? Ja. Julle kan gerus met julle ander Johan vorentoe bring. André Johan Pretorius, ek doop jou in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Klein André, jy is 'n woelige mannetjie, maar die Here het vir jou baie passie gegee en daai passie gaan hy gebruik in jou lewe om 'n groot verskil in ander se lewe te maak. Hy is lief vir jou en hy sal altyd lief wees vir jou. Hy sal altyd daar wees om jou te beskerm en hy sal jou God wees. Die Here seën jou. Amen. Ek wil hê dat terwyl hulle hier voor saam met my staan, julle as familie en vriende daar waar julle sal sit, die volgende woorde in julle harte saam met my sal bely. Of as julle dit hardop wil sê, is dit ook waar. Maar met Johan en Allison wat hier voor saam met my staan, en julle as getuies, kom ons bely hierdie volgende woorde. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Johan Ellison, vir julle as gesin, vir julle as familie en vriende en geliefdes, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap en die krag van die Heilige Gees met julle wees en bly.